on the day that your world changed. You were scared, unprepared for the heartbreak. Everything you knew faded out of view. Goeiemôre, baie welkom aan elkeen weer by hierdie boodskap van bemoediging vanoggend. Ek hoop dit gaan nog goed met elkeen, dat julle nog gesond is en dat julle mooi na julleself ook kyk en na mekaar ook omsien. Die teks wat ons vanoggend gaan saam lees is 2 Korintiërs 4 vanaf vers 7 tot 15. En voordat ons dit doen, wil ek net eers ietsie vertel van die agtergrond van waarom hierdie teks spesifiek uitstaan vir my in hierdie tyd en waarom dit ook vir ons as gemeente, as gelowiges in hierdie wêreld behoort uit te staan. Ek dink in hierdie tyd van isolasie is ons almal maar redelik frustreerd. Ons voel so 'n bietjie moedeloos. Ons voel ons kan nie so help soos wat ons altyd kon help nie, of ons voel ons kan nie 'n verskil maak soos wat ons altyd gemaak het nie. Ons voel 'n bietjie vasgevang in ons eie wêrelde en ons voel ons is nie meer deel van iemand anders se wêreld nie. Ja, daar is sosiale media, ja, daar is ander forme waarmee ons met mekaar in kontak kan tree, maar dit is net eenvoudig nie dieselfde nie. En daar is soveel behoefte daar buite, en dalk is daar van julle wat luister na hierdie boodskap wat behoefte het. En dit maak dit so moeilik in hierdie tyd om mekaar regtig te help en by te staan, of dit nou is as jy 'n geliefde aan die dood afgestaan het in hierdie tyd, of dit nou is dat jy self siek is, of dit nou is waar jy behoefte het of nood het aan finansiële ondersteuning of nood het aan kosondersteuning, maar dit ook al mag wees, ons voel frustreerd want ons kan nie regtig met mekaar uitkom nie, ons kan nie mekaar regtig help soos wat ons as kinders van die Here voel ons behoort mekaar te help nie. Dit maak dit ons regtig moedeloos voel, ons voel soos potte wat baie maklik net kan breek. Ons voel asof ons net kan opgee, want wat doen ons nou werklik in hierdie tyd? En dan bring die Here vanoggend in hierdie frustrasie wat ek self mee sit, bring die Here vir ons hierdie teks van 2 Korintiërs 4, en hy kom verseker ons dat hy naby is en dat hy sterker is as dit wat ons nou beleef. Kom ons lees dit saam en dan luister ons ook en hoor ook wat die Here daaruit vir ons wil kom sê vanoggend. 2 Korintiërs 4 vanaf vers 7. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe terwille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. Daar staan in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek, en ons glo, daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek, en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doen dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik. Dan word die dankgebede ook meer, en God ontvang die eer. Tot sover ons skriflesing. Ek dink die eerste ding wat vanoggend uit hierdie teks uit vir ons uitstaan, is dat ons regtig eintlik swak is as mense, wanneer ons dit vergelyk met die gees van God en hierdie goeie nuus wat hy vir ons kom bring het. Wanneer ons dit vergelyk met die krag van die Heilige Gees wat in ons leef. Hy sê hier in die tweede deel van vers 7, die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. Die krag wat alles oortref. Alles oortref. Ek dink as hierdie wete jou nie oorweldig vanoggend nie, dan weet ek nie wat sal nie. As dit jou nie oorweldig om te weet dat die krag wat in ons leef, hierdie geskenk wat die Here Jesus Christus aan ons kom gee, die Heilige Gees wat in ons leef nie, dat dit ons toelaat om enige iets te oorkom nie. En selfs meer as dit sê hierdie teks vir ons, dat dit ons bring tot getuienis, dat hierdie wete van Christus wat in ons leef, Christus wat vir ons kom sterf het, ons bring tot getuienis van wie hy is. En wanneer ons getuig oor hom, sê die laaste gedeelte van hierdie teks ook, dan bring ons eer aan God. Bring ons eer aan hom wat op sy troon sit. Want ons verkondig sy woord, ons verkondig hierdie goeie nuus wat hy vir ons gebring het, weier as net onsself. Ons leef dit, sodat ander mense dit ook deur ons kan sien. Christus het deur sy sterwe
vir my en vir jou die lewe kom bring. En wanneer jy in jou huis sit, wanneer jy gefrustreerd is, moedeloos voel, wanneer jy voel jy kan nie meer aangaan nie, dan wil die Here vanoggend vir jou kom sê, maar jy het die lewe ontvang en dit in oorvloed. En dit is nie net waar vir jou nie, dit is waar vir almal rondom jou. En jy vorm deel van die liggaam van Christus daar waar jy ook is. En daarom het jy ook 'n spesifieke rol om nou ook te vervul in hierdie tyd. Daarom het jy ook nodig om raak te sien dat die Here jou wil gebruik. Ons moet in tye van swaar kry, moet ons ook dink aan die Here Jesus Christus, wat namens ons swaar gekry het. Want wanneer ons dit besef, wanneer ons weet dat hy namens ons ook swaar gekry het, dan maak dit ons swaar kry en dit wat ons beleef, ook eintlik soveel beter, want ons weet dat sy swaar kry gelei het tot die ewigheid, saam met God. En ons swaar kry, ek sê nie dat ons swaar kry in die lewe enigstens van God afkom nie, want dit doen nie, maar wat ek eintlik bedoel daarmee, is dat ons besef, dat om swaar te kry vir Christus, vir ons die lewe in oorvloed ook sal bring. So wanneer jy ook oorweldig voel deur die dinge wat met jou gebeur in jou lewe, wanneer jy voel dat daar nie 'n uitweg is nie, weet dat die Here vir jou die uitweg sal bring, want hy het vir die Here Jesus Christus self, hy het vir hom die uitweg gebring. Mag ek en jy dit weet, mag ek en jy vashou daaraan en ook in hierdie tyd, en mag ons weet hoe kosbaar ons lewens is, nie net vir ons mense rondom ons nie, maar hoe kosbaar die lewe juis vir God is. Ons lewens is so kosbaar vir God, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat hy in die kruis van ons kan sterf, sodat hy kan opstaan, en sodat hy kan opvaar na die hemel, sodat ons saam met hom, ook aan die regterhand van die Vader kan wees. Mag dit jou oorweldig vandag, mag dit jou inspireer, om ook meer te wees, as wat jy ooit gedink het, jy kan wees. Ek groet julle in die naam van die Vader, in die naam van die Seun, in die naam van die Heilige Gees. Amen.